Sjefhuis, die tuiste van 8 sjefs wat het oor 8 dae te mekaar moet uitkook. Hierdie keer raak ons knus met sitrus. Wat 'n interessante spin. Ek neem tyd dit nie. Ek druk as aan. Die kompetisie is tyd. As jou sitrus dus 'n suur smaak in Bertus se mond laat, kan jou huismaat jou uitstem. Sy trek punt af by mense en sy weet nie hoe om te sê. Sy moet weet hoe om te doen. Die stadium is ek so 'n bietjie van 'n lone wolf. Daar is R50,000 kontant, Mervin Gus breekware en 'n internskap by Bertus op die spel. So almal se messe is vlamskerp. Dinge begin hektiek te raak. Ek weet nou nie waar almal staan nie. It's gonna get wild. Dis Sjefhuis. Die kompetisie waar net 1 uit 8 chefs gaan eindig met die hef in die hand.